Becky, stoffel, babbel en Becky. In ons zit baie pret. O, doffel is die lange. En babbel is te vet. Becky heeft twee vlegsels. Wat jen en peer kan zwaai. Soms is sy gaaf. Maar soms is sy kwaai. Schuif een bikkie nader, schuif een bikkie op. Hou doffel, babbel en Becky dop. Schuif een bikkie nader, schuif een bikkie op. Hou doffel, babbel en Becky dop. Hou doffel, babbel en Becky dop. Dus ek, een brief. Doffel, Becky. Doffel, kyk net hier. Becky, hier is een brief van my. Die postbode het het gebring. Hoor net hier. Beste Babbel. Dis ek. Beteken dit nou, jy is belangrik, hè? Beste Babbel, ons nooi jou. Ach, Becky, wil jy nie maar liever lees nie? Goed, gee. Toe, lees nou. Ja, lees. Beste Babbel, ons nooi jou vriendelik uit om aan ons kunstcompetitie deel te neem. Die prijs is een groot silver beker en kontant. Jo. Maar wat is contant, hè, Beckles? Geld, man. Om goeders mee te kopen. Oeh, joe. Wieso? Ha! Ik kan het niet groen. Dat is te veel voor mij. Ik ga die mooiste prijs in die hele wereld teken. Zo. Hai, Babbel, waar kom al die oranje pampoene vandaan? Uit ons eie groentetuintjie. Babbel, hai, wat maak jy nou, hè? Groot dinge, doffeltjie, groot dinge. Dankie. Maar sê vir my, Babbel, hoekom trek jy 'n wit jas aan, hè? Omdat ek 'n kunstenaar is wat aan 'n kunstcompetisie gaan deel nie. Wat is 'n kunstenaar nou eintlik, Babbel? 'N kunstenaar, my liewe doffel. Nee. Is iemand wat baie daarvan hou om te teken. Te teken? En te verf. Verstaan jy dit, ouma? Ja, ek dink so. Wat maak jylle? Hoi, Becky, kom kyk hier so. Kom kyk hier. Babbel is 'n kunstenaar en hy gaan 'n prentjie op die wit papier verf vir die kunstcompetisie. Ja, ek sien. Hoi, kyk net al die kleure. Ooh, dis mooi. Ooh, kleure is vir my baie mooi, soos blou en geel en groen en rooi. Rooi en geel en groen en blauw. Dis die kleure waarvan ek hou. Hey, kom ons dans. Dat is man. En nou, Babbeltjie, wat gaan jy met al die pampoene maak? Ek gaan 'n prentjie van die pampoene verf. Oranje pampoene, rooi appels en geel mielies. So ja. Oh ja. Kom, Becky. Hai, Babbel, laat ek gou jou strikvel vasmaak. Dank jou, doffels. So ja. Babbel, en wat maak jy nou? Ek dink. Waaraan dink jy? Ek dink baie haar. Want dis 'n moeilike besigheid hierdie en julle moet my nou nie kom staan en die mekaar maak nie. Dit lyk mooi. Nou nog net die oranje.
oranje vir die oranje pampoen. Waar is my oranje verf? Waar is my oranje verf? Het was nou net hier gewees. Waar is oranje, dit? Waar oranje, is my verf? Dis een snaakse woord. Dit klink soos 'n taal wat ek glad nie ken nie. Dis jy. Jy het my oranje verf gevat. Ek het maar net 'n bietjie gebruik om my klaviertjie mee te verf. Toffel! Eina! Hoe kom jy my oranje verf gevat, hè? Ek het dit nie bedoel nie, ek het dit regtig nie bedoel nie. Ek wil nie jy weet het was my oranje pampoene bedoel, jy weet het was my pampoene bedoel. Hoe kom jy my verf gevat? Hou het toch niet op beklei, Babbel, ek sal vir jou oranje verf maak. Ai, rarig, Bekkie. Ja! Kom wees vir ons, Bekkie, kom wees vir ons. Ja, ek wil sien, ek wil sien. Goed. Gee bietjie rooi verf. Bietjie rooi verf. Bietjie rooi verf. So, ja, en bietjie geel verf. Bietjie geel verf. Rooi en geel verf. Rooi en geel verf. Jy sê rooi en geel maak oranje. Kom ons kyk. Meng dit. Rooi en geel maak oranje. Kyk, dis oranje. Joehoe. Ja, gee my oranje verf, wat ek my pampoene kan gaan verf. Rooi en geel maak oranje. En het jy geweet, as jy rooi en blauw meng... Rooi en blauw. Kry jy pers. Pers. Laat ek sien. Hier is die rooi verf. Gooi in, Bekkie. Gooi in. Ja, gooi. So, ja, nou bietjie blauw verf. Bietjie blauw verf. Gooi in, Bekkie. Daar is niet iets. Meng dit. Ons kijk. Rooi en blauw maak pers. Morgen. Hallo, Tjoepie, huh? kom kijken. Dit is Babbel's prankie voor die kunstcompetitie. Ah, ek kan het zien, ja. Tjoepie, denk je, ik ga winnen. Wel, ons gaan voor jou duim passen. Ja, zo. Tjoepie, jou stiktas is een beetje skeef. Zo, ja, dit lijkt beter. Ai, Tjoepie, jy lijkt nogal oulik met jou rooi stiktas, jou. Toffel, maak gauw, anders gaan ons laat wees. Hoe lijkt het? Kom, ons moet gaan. Ek hoop rarig, ek wen die prijs. Ek hoop, jy wen al haar geld. Kunstcompetitie, hier kom ons. Och, moeder, Tjoepie, kijk je oulike oogje, kijk het niet. Ja, dat is baie oulik. Maar je weet, ek hou nogal van die groenboom en die rooi appels. Ja. Kijk, wat oranje pampoene, rooi appels en geel millies geverf het. Ja, die winner is Babbel! Jippie! Maar Babbel het net zo voort verdwijn. Hier is hij.
Ik krijg weer weg. Babbel, kom nou. Je hebt gewin en je moet jouw prijs gaan halen. Bekkie, maar kijk niet op je weg. Ik is bang. Kom, ik zal samen met jou gaan. Zie je mijn hand was ook? Ja, man. Goed. En hier kom Babbel. Kom mee. Babbel! Ja, oom. Hier is jouw prijs. Baie dankie, oom. Bravo, bravo, die beker. Waar is je geld, waar is je geld, waar is je geld? En Babbel? Ja, oom. Hier is jouw contantprijs van 10 rand. Joejoejoe, 10 rand! 10 rand! Baie dankie. Met die ring gaan ik van my rare olifant koop. Babbel, jy het my afgestaan. Hoe val ek die as ek kies, oom. Ha, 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 ha,